Hartelijk welkom vanmorgen weer bij ons ochtendoordenken. Mag ons werkelijk vanmorgen weer saam met die Here pad stap om getemper te raken. Van een valse hoop tot werkelijke kracht in die Here. Ons gaan vanmorgen voort, waar ons gister opgehou het, ons gepraat het, toe Petrus gesê het, ons moet ambassadeurs wees in hierdie wereld. Ons gaan vandaag een vers behandel, ons gaan een paar verse lees. En ek sal net nou verduidelik waarom ons by een vers stilstaan vandag. Kom ons lees 1 Petrus 2 vanaf vers 11. Geliefdes, in die wereld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menselijke owerheid, of dit nou die keizer as hoogste gesag is, of die goewerneurs as sy gevolmagtigdes, wat die wat kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God, dat julle deur goed te doen, een einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as dekmantel om kwaad te doen nie. Gebruik dit om God te dien. Julle moet alle mense respekteer en julle medegelowiges lief hê. Vrees God. Eer die keizer. Liefdes, hoe lyk 'n ambassadeur? Wanneer Petrus aan sy lesers kom verduidelik, raak hy alle aspekte van die samelewing aan. En hy begin met sy lesers en met jou en my houding teenoor die wêreld. So in vers 12 wat ons gelees het, gaan dit oor die samelewing en die omgeving as geheel. Dit is waarom ons vandag daar gaan stilstaan. Die gedeelte waar ons môre stilstaan is my houding teenoor die owerheid. Petrus kom en hy sê, 'n Christen moet, ongeag tyd of plek, sorg dat sy gedrag onberispelik is. Ongeag tyd of plek, sorg dat sy gedrag onberispelik is. Ons moet onthou dat Petrus vir ons as lesers van vandag se kerk en ook vir die lesers destyds kom sê, julle is vreemdeling. Julle is eintlik nie thuis in hierdie omgewing waar julle is nie, en dit gaan nie net oor julle as individue nie, dit gaan ook oor die kerk. Die Petrus kom en hy sê, julle gedrag in die samelewing moet nie die kerk van Christus benadeel. Hierdie liggaam waarin ons deel is, gee aan ons die lewende hoop. Hierdie liggaam gee aan ons, of die feit dat ons daaraan behoort deur die genade van Christus, gee aan ons die sekerheid van 'n ewige lewe, gee aan ons die sekerheid van 'n erfporsie. En hy kom sê, moet nie dat julle gedrag die kerk van Christus benadeel. Wees eerder getuies. Is baie opvallend as ons na die woord, vooral na die Nuwe Testament gaan kyk, om te sien hoe dat die heidene na die gedrag van die Christene kyk. Hulle let op. Wat jy en ek elke dag doen as gelowige kind van die Here, word nie net gesien. Dit word raak gesien. Daar word ag opgeslaan. Wanneer Petrus met sy lesers praat, dan kom ons agter, daar is heel dikwels met agterdog valse beskuldigings teenoor hulle gemaak. Hulle is deur die gees van kwaadwilligheid benadeel. Lasterlike dinge is van hulle gesê. Daar word kwaad gepraat van hulle en tog
sê Petrus vir hulle, wees geduldig. Want dit is tydelik. In die eerste hoofstuk het ons daaroor gepraat, oor die kontras wat Petrus daar gaan stel het, tussen aan die een kant, as ons nou vir 'n kort tydjie beproef word teenoor die ewige heerlikheid. Nou my leeftyd teenoor ewigheid. Weet jy, soms gaan jy en ek ook deur sulke dinge. Ons word ook heel dikwels met agterdog valslik beskuldig. Hier waar ek in die Natalse suidkus bly, kry ons dit heel wat, dat van ons Christen mense by die werk beskuldig word deur ander gelowe, omdat hulle probeer uitwerk. Ja, dikwels, of dalk in die omgewing waar jy is, is daar 'n gees van kwaadwilligheid teenoor die kerk. Lasterlike dinge wat teenoor die kinders van die Here gesê word. En 'n mens sou wou wegvlug. Mense wou sê, ek het genoeg gehad. Jy en ek word keelvol vir sulke dinge, maar Petrus kom sê, moet julle nie uit die wêreld probeer onttrek nie. Maar moet julle nog minder met die wêreldse manier van dinge doen probeer vereenselwig. Bly getrou aan die beginsels van die Christelike lewe. Petrus sê vir sy lesers, volhard in goeie werke sodat, en dit kry ons later in die boek, want tot en met hoofstuk 4 praat hy oor ambassadeur wees, sodat hulle skaam sal word. Sodat hulle ook die Here sal begin prys. Ons lees in die woord, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke raak sien, en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Liefde jy en ek is vreemdelinge. Die wêreld wil nie noodwendig van die evangelie van Christus hoor nie. Die wêreld wil nie noodwendig die evangelie van Christus sien nie, want in die wêreld gaan alles oor die eie ek, oor my regte, oor wat ek wil hê. Maar weet jy, die wêreld is in 'n donker gat. Die vraag vir oggend is, hoe skyn jou en my lig in hierdie donker wêreld? Is jou gedrag onberispelik, ongeag tyd of plek? Benadeel die mens wat ek of jy is, die kerk van Christus in die samelewing, is ek werklik getuie? Kom ons staan vandag op as ambassadeurs. Kom ons wys, ons is keelvol vir die manier waarop ons as Christene behandel word, maar ons vlug nie. Kom ons getuig. Kom ons draai hierdie evangelie van lig, kom ons draai hierdie evangelie van vrede uit. Want die wêreld smag daarna. Die Here het aan jou en my goed gedoen. Hy het aan elke kind wat hy uitgekies het van ewigheid af goed gedoen. Kom ons gee dit vir hom terug in dankbaarheid. As getuies, as ambassadeurs. Kom ons sluit die oog. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Here, dit is vir ons 'n voorreg om vanoggend weer so stil te kan word voor u troon. 'N voorreg om op ons knie te kan sak en te kan sê, Here, dankie. Dankie dat ons weet u het ons gekies. Dankie dat ons weet u het ons naam in die handpalm gegraveer. Nie omdat ons spesiaal is of enigiets verdien, Here, maar omdat u genadig is. Here, ons leef, en so leer jy uit die woord dit vir ons leef as vreemdelinge in hierdie wêreld, en ons kom vanmôre en ons vra dat u ons sal seën, dat u met ons sal wees, dat u ons sal dra. Here, gee aan ons die wysheid om ware ambassadeurs te wees, gee aan ons die insig om getuie te wees, soos u te leef, of te leef soos u wil hê ons moet leef.
wonderlik om die pad saam met U te kan loop, Here. Te kan weet ons is nie alleen. Te kan weet al wat ons hoef te doen is leef soos kinders van U en U Gees sal die res doen. Die wêreld sal sien en U uitverkore kinders sal U naam bely. Gebruik ons elke dag. Gebruik ons vandag, Here, om waar daar soveel seer en soveel hartseer is, nie op te hou bid nie, om kerk te wees, om te verkondig dit, Here, wat U wil hê ons moet. U naam ter ere. Amen. Geliefdes, ons sing vanmôre saam Psalm 34 vers 1, vers 2 en vers 6. Ons gaan môre oggend dieselfde gedeelte lees, maar ons gaan fokus op vers 13 tot 17 van 1 Petrus hoofstuk 2. 1 Petrus 2 vers 13 tot 17 gaan ons fokus môre wees hoe om as ambassadeurs op te tree teenoor die owerheid wat oor ons gestel is. Ek herinner elkeen, vanaand gaan ons uiteindelik weer by ons Heidelbergse katekismus uitkom en ons begin met die katekismus Sondag wat handel oor die nagmaal. Om 7 uur vanavond gaan ons daarna kyk. Een geseënde dag vir almal, ons sien mekaar môreoggend om 6 uur weer vir ons oggendoordenkings.